tweede aanklag is roof met verswaarde omstandighede. Gepleeg op dieselfde tyd ten aansien van meneer Van Eck en dan die derde aanklag is gelykskenning ten opsigte van dieselfde slaagoffer. As gevolg van sekere gedrag en of geskiedenis aan die kant van die beskuldigde is hy verwys vir sielkundige waarneming aan twee kwessies. Die twee kwessies is eerstens of die beskuldigde verhoorbaar is, tweedens of hy toerekeningsvatbaar was ten tye van die pleging van die beweerde misdrijf. Dit is dus die bevinding van hierdie hof dat die beskuldigde verhoorbaar is, met ander woorde dat hy in staat is om die verrigtinge te begryp en sy verhoor volledig na behoorde te voer en dat hy ten tye van die beweerde pleging van die beweerde misdrywe toerekeningsvatbaar was. Dit wil sê in staat was om te onderskei tussen reg en verkeerd en die ooreenkomstig op te tree. En dat dan verstaan jy die aanklag gezien. Die eerste aanklag van nooit met die gebruik die daar. Gebruik van skuldig aangeteken op alweer die aanklag. Maar sit intussen. De pleging van gemelde misdrijf en de gewetenheid in die verkeerd ook. Vijfens, ek erken gevolglik dat ek skuldig is aan die misdrywe van eerstens moord, tweedens roof met verswaarde omstandighede, derdens lijkskending. Die staan terecht. Die drie aanklagte, namelijk moord, roof met verswaarde omstandighede, lijkskending. Die het al drie daar aanklagte skuldig gepleeg. Ek is tevrede met die verklaring volgens artikel 12.2, hoofstuk E, saamplek hoofstuk F, dat die al die elemente waar die misdrijven bestaan erken en dat waar aanslag is word die skuldig gevind. Aanklag 1 soos aanklag 2 soos Soos die waargewende die staat bewyskundig vir